Nou wat het ek gister bedoel toe ek sê die sondeteologie verhinder dat mense die goeie nuus kan verstaan? Nou onthou net gou dat vandag en deur die eeue heen het wil die kerk heeltyd die mense wys op dis foute, dis sonde, en as jy nie daarmee stop nie, gaan jy hel toe en ons kan die ewigheid mis, né? Wat sekere deel is van hulle verkondiging. Maar as ek kyk na Jesus, Jesus het nie rondgegaan en heeltyd sê kom julle sondaars, bekeer julle nie. Hy het rondgegaan vir die mense gewys wat is die potensiaal. Hy het dit gepraat en gedemonstreer. Wat is die potensiaal wat julle is? Dis hoekom in Lukas kan jy gaan lees, die sondaars, die tollenaars, daai ouens het dit gelove om saam met Jesus te kuier. Want hoekom? Dit wat hulle gesien en gehoor het, het daai saad van the Christ within wakker gemaak. En net omdat hulle die goeie hoor en sien en hoor dis hulle potensiaal, het hulle uit hulle eie gaan en geld wat hulle gesteel het teruggee en hulle het verander. En dis hoekom ek sê, ons moet bietjie ons fokus draai en hoe meer ons vir mense gaan vertel hoe amazing is hulle, hoe meer gaan dit gebeur.